Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam, waar ons Jesus se woorde baie persoonlik maak aan onsself. Nou, ons doen dit al vir omtrent 'n jaar lank, wat ons woorde gevat het uit die evangelies uit wat Jesus persoonlik met my en jou gepraat het. En ons is hier teen die einde Johannes 21 vers 19 en hierdie is 'n groot uitnodiging vir die res van jou lewe. Hoor hierdie lang versie. Jesus sê, kom saam met my vir Petrus. En is dit nie die woorde wat hy vir jou sê, vir my sê, vir die mensdom sê nie. Kom saam met my, volg my, word 'n volgeling van my. Hierdie is seker die grootste uitnodiging vir elke mens. Jesus, wat net soos hy sy disippels geroep het, onthou jy daar in die begin, werk hulle aan hulle nette, hulle is onder die willevye boom en al hierdie plekke, dan sê hy, kom volg my. En hierdie disippels volg hom vir 3 jaar plus en is 'n avontuur en dis adrenaline en dis wonderwerke en is crowds en dan is dit die kruis en die dood en dan is dit die opstanding en dan is dit die opdragte en hy sê, kom aan, hou aan, volg my. Dis 'n avontuur. Vandag sê hy vir jou, volg my. Dalk sê hy, waar jy my opgehou volg, waar jy jou eie pad begin stap. Wat van kom terug vandag en volg my. Deur die crowds, deur die baie, deur die min, deur die adrenalien, deur die stilte, kom volg my. Kom ons vat daai uitnodiging persoonlik vandag en besluit om opnuut Jesus te volg. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek hoor hierdie woorde in my hart, ek hoor hierdie woorde in my ore en ek wil U volg, Here. Ek wil U volg met my hele lewe, ja, deur alles, deur al die avonture, deur al die fun, deur al die teleurstelling, deur al die hartseer, deur die kruis, deur die dood, deur die Pinkster, deur die feeste, ek wil U volg, Here. Dankie daarvoor, dankie vir hierdie uitnodiging, en ek wil U volg met my hele lewe, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie, Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.